Dag sê, dis woensdag 17 februari en koffiekuier 328. Dis so 'n bietjie koeler vandag in Pretoria soos gister ook. En ek moet sê, is baie lekker, vooral na die naweek se warm kry wat ons gehad het. Volgende is die eerste keer sedert einde November verlede jaar wat om my Bybelstudiegroep gaan by mekaar kom. En ek moet sê, ek sien uit daarna om almal te sien en weer bietjie te kan gesels en te kan kuier. Ek vermoed ek gaan vanmorgen 'n paar bekleie kry ook. Maar ja, ons ken mekaar en ons is bly lief vir mekaar in elk geval. Ons staan vanoggend by 'n baie interessante gedeelte stil, Matteus 12 vers 22 tot 32. En ek gaan eerst net met jou deurlees en dan so 'n paar opmerkings maak daaroor. Hulle het toe, dit is nou die mense, hulle het toe 'n man wat in die mag van die duivel was na Jesus toe gebring. Die man was blind en stom. Jesus het sy gebrek genees sodat hy weer kon praat en sien. Die hele menigte mense was verslaan en het gesê, is hy nie miskien die seun van Dawid nie? Die fariseërs het hiervan gehoor en gesê, hy dryf duivels uit alleen met die hulp van Beelzebul, die aanvoerder van die duivels. Net so opmerking sommer vir Beelzebul is eintlik net 'n ander naam vir die Satan self. Dit was aanvanklik 'n Filistynse god gewees, maar so met die tyd het dit gebruik geraak dat hulle van Beelzebul praat as die aanvoerder van al die bose magte, die duivels, met ander woorde Satan homself dan nou. Nou die fariseërs sê nou, dis net met Beelzebul, met Satan se hulp wat Jesus hierdie goed kan doen. Vers 25, Jesus het echter geweet wat hulle dink, en hy het vir hulle gesê, elke koninkryk wat onderling verdeeld is, gaan te gronde, en geen stad of huis wat onderling verdeeld is, sal bly staan nie. As die Satan dan die Satan uitdryf, is hy teen homself verdeeld, hoe kan sy ryk dan bly staan? En as ek met Beelzebul se hulp die duivels uitdryf, met wie se hulp doen julle volgelinge dit dan? Julle eie volgelinge sal as julle regters optree en wys dat julle verkeerd is. Aangesien ek deur die gees van God die duivels uitdryf, het die koninkryk van God inderdaad tot by julle gekom. Hoe kan iemand tog by die huis van 'n sterk man ingaan en sy goed vat, as hy nie vooraf die sterk man vasbind nie? Eers dan sal hy sy huis kan beroof. En dan sê Jesus in vers 30, wie nie aan my kant is nie, is teen my. En wie nie saam met die skape by mekaar maak nie, jaag hulle uit mekaar. Daarom sê ek vir julle, elke sonde en lastering van kan die mense vergewe word, maar die lastering teen die Heilige Gees kan nie vergewe word nie. As iemand iets teen die Seun van die mens sê, kan dit hom vergewe word, maar as iemand iets teen die Heilige Gees sê, kan dit hom nie vergewe word nie, nie in hierdie bedeling nie en ook nie in die toekomstige benie. Net tot sover, vriende, ek gaan nie baie oor hierdie gedeelte vanmorgen met jou deel nie. Die interessante vir my van hierdie gedeelte is dat die fariseërs natuurlik mos nou na enigiets sal gryp om Jesus teë te gaan. Hulle begin onmiddellik sommer sê, maar as hy nou hierdie goeders doen en die mense sê dan nou hy is dalk die seun van Dawid, die verwagte Messias, dan moet dit wees dat hy met die hulp van bose magte of iets dan nou al hierdie wonderwerke en hierdie genesings kan doen, hierdie duivels kan uitdryf. En dan gaan Jesus en hy gesels met hulle eintlik in hulle eie tipe van denkwyse. Hy sê maar, goed, as julle dan nou dink dat dit die Satan is wat in my werk en deur my werk, hoe werk dit? Want hy werk mos dan nou teen sy eie koninkryk. Dis dit toe die Satan wat homself uitdryf. So Jesus wys eintlik vir hulle daarop hoe belaglik hulle argument is in hierdie hele proses. Ek het verwys na Beelzebul en waar die naam vandaan kom, maar op die ou end gaan dit daaroor dat Jesus met 'n paar voorbeelde die belaglikheid van hulle argument demonstreer rondom 'n huis wat verdeel is, 'n koninkryk wat verdeel is en dat daar dan nou nie kan saamgewerk word nie. En hy sê as hy dan nou deur die gees van God die duivels uitdryf, daarom kan die mens sê die koninkryk van God het naby gekom aan hulle. Nou, die vraagie waaroor ek op 'n manier vanoggend met jou wil gesels is daar in vers 31 oor die sonde teen die Heilige Gees. Ek dink, deur die loop van eeuwe vriende is daar baie verskillende interpretaties gewees rondom hierdie saak. Dit gaan dood eenvoudig daaroor, dat Jesus kom sê vir die mense, wanneer jy met die wonderwerke van God gekonfronteer word, met God se mag en sy majesteit en sy genesende krag gekonfronteer word, en eindelijk in jou gees daarvan oortuig is ook, maar dan nog steeds kies om te sê nee,
Ek wil dit nie glo nie. Ek wil nie in my lewe ook in God se hande oorgee nie. Dan is dit sonde teen die Heilige Gees. So dit gaan nie daaroor dat 'n mens nou op 'n sekere vlak kan sê maar enigiets wat jy nou teen God sê, dit gaan nie vergewe word nie. Dit gaan regtig daaroor dat dit gaan om 'n weiering om die koninkryk van God te aanvaar terwyl jy eintlik 'n getuie was van sy grootheid en sy genade. Donald Hagner is 'n Amerikaanse teoloog. Hy skryf daaroor en ek wil dit graag vir jou lees want ek kan dit eintlik nie beter sê as wat hy dit sê nie. Hy sê, "The unforgivable sin is that of deliberately, hoor mooi, deliberately denying God in a fundamental way, one which goes against plain and obvious evidence." Hy sê, as jy teen die sigbare, eenvoudige, amper die obvious getuienis van God se grootheid, nog steeds sê, ek kies om hom te deny, om hom te weerstaan, Dis waar word gaan. Hy sê, "Such hard-heartedness is the result of one's own deliberate insensitivity and cuts one off from forgiveness. However," en dis die belangrike wat Donald Hagner sê, "any person who is genuinely worried about having committed the unforgivable sin against God by virtue of this concern can hardly be guilty of such blasphemy or denial." Hy sê, as jy enigszins bekommerd daaroor is dat jy dalk iets gedoen het wat teen God dan nou, wat jy nou hierdie onvergeefbare sonde het, dan moet jy rustig wees. Dan sit ons nou teken daarvan dat jy nie vir God weerstaan nie, maar dat jy juis jou verhouding met hom wil regmaak. So vriende, van almal wat al vraag gehad het oor hierdie sonde teen die Heilige Gees wat nie vergewe word nie, die feit dat jy die vraag vra, die feit dat jy bekommerd daaroor is, wil ek vir jou sê, ontspan. Dit sê juis dat jy nie hierdie sonde pleeg nie. Dit gaan daaroor dat iemand sê, ek weet van God, ek weet van sy grootheid en sy mag en sy majesteit, maar ek wil met hom niks te doen hê nie. Dis die sonde waarvan Jesus dan op praat wat Matteus ons hier opskryf. Punt van hierdie gedeelte vanoggend is, en dis waarmee ek jou wil los, ek en jy word elke dag gekonfronteer met die grootheid en die almag van God, op verskillende maniere, nie? Partykeer baie meer direct, partykeer bietjie meer op 'n subjektiewe manier, maar elke dag word ons gekonfronteer met die grootheid van God. Ons kan soos die fariseërs 'n keuse maak om dit te werk, om allerlei vrae oor te vra en al die verkeerde gedragtes en heeltyd krities te wees daaroor. Of ek en jy kan soos Jesus sê wat jy wil, maar God se koninkryk gaan in en deur my in hierdie wêreld kom. Keuse is joune. Wat een gaan jy doen? As jy dan willens en wetens kies om teen God se koninkryk te werk, willens en wetens, dan moet jy dalk baie mooi die woorde van Jesus hoor, wanneer hy in vers 30 praat oor die sonde teen die Gees. Vriende, mag ek en jy op die roepstem van die Gees van God reageer en so leef dat hy verheerlik word, elke dag. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre kan weet dat U 'n God is wat liefhet en wat vergewe. En Here, as ons op enige punt in ons lewe goed gedoen het of gedink het of gesê het wat teen U wil is, wat nie is binne die riglyne van die koninkryk nie, dan wil ons vanmôre dit voor U kom neersit. Dan wil ons vanoggend kom sê, o Heilige Gees, in Christus vergewe ons, maak ons vry daarvan, sodat ons juis as burgers van die koninkryk kan leef hier op aarde. Dat ons juist kan sê, maar ons wil alles in ons vermoë doen om U liefde en die genade met mense uit te bring. Om mense te laat besef, mense te laat ervaar, mense te laat weet dat U vir hulle lief het. Dankie dat ons dit kan bid. Dankie Here Jesus dat U vir ons die grootste voorbeeld van liefde gestel het, toe U aan die kruis het op Golgotha gesterf het, maar meer nog, toe U ook op die derde dag uit die dood opgestaan het en die dood oorwin het, sodat ons as kinders van God kan lewe. Seën vir ons en begelei vir ons vandag, Here. Gee dat ons oë sal oopmaak vir die talle maniere waarop U ook die almag en die grootheid in ons lewens wil wys en dat ons daarop sal reageer, juist deur dit erken en aan U die eer te gee daarvoor. Dankie vir U liefde en U genade. Ons bid dit, Jesus, in U naam. Amen.
vrienden, dank je voor je saamkuier, terwijl je Hadi daar zo so in je achtergrond skree, denk ik sommer daar aan te ons eergistermiddag gaan stappen, ek en Jean-Marie en Marie-Louise, toe loop ons bij je huis hier, nie ver van ons af nie, in Nysnalaan voorbij, waar een papegaai, African Grey is, en hy het dinkies wat wissel, van motoralarms wat afgaan, tot die Adidas, wat raas, wat hy namaak. Dus sê ek vir Jean-Marie, ek wonder of hy nou rarig voel is nodig om Adidas ook nog na te maak. Hulle raas genoeg op hulle eie. Maar dit is sommer net so terloops. Geniet jou dag, leef voluit, wees bewus van Godse teenwoordigheid, van sy grootheid, en gee aan hom die erkenning, elke oomblik. En geniet die koffie, ons sien mekaar morgen weer.